elke skof in die moordende Dakar tydren gewen. De Villiers in sy Volkswagen Touareg was eerste in die 11de skof tussen Kayes en Bamako, die hoofstad van Mali. Hy het ook die gaping tussen hom en die algehele voorloper Stefan Peterhansel laat krimp. Hier is Anton Snyman. Hoewel die 705 km van Kayes na Bamako een van die langste skofte van die tydren is, het die deelnemers vandag vir net 231 km teen die horlosie gejaag. Dit het een van die vinnigste skofte tot gevolg gehad en de Villiers was haastig. Hy het in die 8ste plek in Kayes weggespring en teen die tyd wat hy by die eerste beheerpunt aangedoen het, was daar niemand meer voor hom nie. Hy het die afstand in 3 uur, 7 minute en 1 sekond afgelê, meer as 5,5 minute vinniger as sy spanmaat Bruno Saby wat tweede was. De Villiers is steeds in die algehele derde plek, maar het die Fransman Stefan Peterhansel se voorsprong met meer as 20 minute laat krimp. Die verdedigende kampioen in sy Mitsubishi is nou ook net meer as 25 minute voor sy spanmaat en landgenoot Luc Alphand. Nog 'n Fransman, Alain Duclos, was vandag eerste in die afdeling vir motorfietsse, maar die Spanjaard Marc Coma het sy algehele voorsprong gerek deur tweede te eindig. Anton Snyman, SAK.